Jeremia, die groot man van die Here, 40 jaar. Die man wat saam met perde moet hardloop, wat in die digte bosse van die Jordaan moet kan loop, soos wat die Here van hom vra in Jeremia 12. Jeremia, die priester, die profeet, ja, hy is ook een priester, so hoor ons in hoofstuk 1, maar ons sien ernstig dat hy so optree nie. Ek dink ook nie, hy was een persona grata, een welkom persoon in die tempel nie, vooral nie na sy Jeremia 7 tempel uitspraak nie. Jy moet gaan lees hoe Jeremia die tempel ontmasker, wanneer hy sê, julle ouens sê die Here se tempel, die Here se tempel, die Here se tempel, maar julle het van het afgoderij plek gemaakt. So lees ek in Jeremia hoofstuk 7, waar hy die tempel daar by hoofstuk 7 vers 1 tot 8 vers 3 uithaal, waar hy die woorde uitgeroep het, so sê die Here, die God van Israel, maak julle lewe en julle dade reg, nou offer julle alweer, en is net diere wat verbrand word, moet nie julle vertrouwe stel in leens nie, julle sê ons is veilig, julle sê die Here se tempel, 3 keer, maak liever julle lewe en julle dade reg, as dat julle julle belydenis reg maak. Het help veel, jy is bekeer, maar jy sê na God bekeer nie. Het help veel, jy sê, jy is wedergebore en jy die eeuwige lewe, maar jy kry nie hierdie lewe reg nie. Het help veel, jy sê, Jesus is jou verlosser, maar jy is nie ook die Here van elke dag nie. Ken jy die verskil? Verlossing het met die eeuwige lewe te doen. Heerskappy het met hier en nou te doen. Julle steel, julle moer, julle lê vals ede af, en dan sê hulle, julle is gelowige, sê die Jeremia vir hulle, en dan kom staan julle nog hier in my tempel, dan sê die Here, gaan na Silo toe. Silo was Samuelse plek, dan hier in Jeremia 7, en gaan kyk wat het met Silo gebeur, toe die volk begin spot het, gaan leer, dat die Here sy toren, sy woede brand, dis 'n harde woord, geen wonder nie, dat Jeremia die letsels, die pijn van hierdie bediening, sterk in hoofstuk 11 tot 20 verwoord. Ons het by die eerste geleentheid gesien hoe hy in hoofstuk 15 as te ware bedank. Maar jy kan sy klaagliedere, sy eie klagtes, kan jy gaan lees tussen hoofstuk 11 en 20. Ons sluit aan histories, want ek probeer saam met jou die boek histories volg, soos wat dit deur die geskiedenis loop. Alhoewel Jeremia 1 tot 52 nie histories gerangskik is nie. Jeremia speel af net weer om ons lyn te vat, tydens die laaste 5 konings van Israel, van Juda. Hulle 20 konings gehad, die laaste 5, oor die 40 jaar. Hy begin in die jaar 626, die laaste koning word van die troon verwyder met die val van Babel, van Jerusalem in 587, en hy tree op tussen Josia en Sedekia, die laaste 5 konings. Ons het laatst keer stilgestaan by Jeremia se profesie tydens die regering van koning Josia, die groot godvreesende man van die Here. En ons het gesien van die hervormings wat Josia gedoen het en hoe Jeremia die volk na nog 'n hoër standaard oproep, na bekering tot die Here. In hoofstuk 3 en 4 het ons onder andere daarby stilgestaan. En toe het ons ook gedeel met mekaar hoe Josia vermoor word, in die jaar 609, hoe daar so 'n jong koning opkom, sy kind, hy hou 3 maande, dan word hy afgesit, en dan is dit die groot goddelose koning Joakim. En ons het baie profesieë met die naam Joakim en Sedekia, en ek gaan probeer om dit saam met jou in perspektief te stel, ten minste Joakim en volgende keer koning Sedekia. Ek sluit aan saam met jou in hoofstuk 26 van die boek Jeremia. En daar lees ek, en dit bring ons op die jaar 609 voor Christus, want dis wanneer Josia val, die Joas of Salomo net so 3 maande, dan word Joakim deur die Egiptenare aangestel, en in 598, as die Babyloniërs Jerusalem die eerste keer beleer, word hy doodgemaak, weggevoer, en dan stel hulle uiteindelik 'n ander koning aan. Nou lees ek 26 vers 1, en ek wil sulke grepe, ek wil so paar episodes, 2 episodes, hoofstuk 26 en 36, uit Jeremia se lewe uithaal, tydens ons reis vandag, in die koningskap van Joakim, en ook net 1 of 2 van sy profesieë in die tyd van Joakim. Hoofstuk 26,
Kort nadat Joachim, seun van Josia, koning geword het van Juda, het hierdie woord van die Here gekom. So sê die Here. Vers 2, gaan staan in die voorhof van die huis van die Here en praat met al die mensen wat uit al die stede gekom het, om nou hier te aanbid. Jy moet alles wat ik vir jou beveel vir hulle sê, jy mag nie een enkele woord wegvat nie. Misschien zal hulle luister en hulle van hulle verkeerde dade bekeer. Dan zal ik die straf herroep wat ik oor hulle wou bring, oor hulle verkeerde dade. Jy moet vir hulle sê, vers 4, so sê die Here, julle moet aan my luister en my wil doen wat ek aan julle bekend gemaakt het. Julle moet luister na wat my dienaars, die profete sê, my profete wat ek van vroeg tot laat, onthou die woorde vroeg tot laat, ek kom dan nou terug daarna toe uit hoofstuk 25, vir julle gesê het, sonder dat julle na hulle geluister het. As julle dit nie doen nie, sal ek hierdie huis so silo maak, silo wat ons in hoofstuk 7 van gelees het, tot iets waarmee die wereld anders sal vervloek. Die priesters, die profete en die hele volk het toe geluister, en toe Jeremia klaar was, het die priesters en die hele volk omgepak en gesê, jy moet beslis doodgaan. Sjoe, Jeremia, sy eerste groot optrede, of van sy eerste optrede, is in die tyd van koning Joachim, sê die Here, gaan staan daar in die tempel, maak my woord bekend, en dan doen hy dit. En as hy klaar is, is hy klaar. Hoe anister? Klompie jare gelede, as koning Josia die woord van die Here hoor, skeer hy sy klere en hy het berou. Nou wil die mense Jeremia sy klere afskeer en hom doodmaak. Hoe het tye nie verander nie? God is nie meer welkom nie. Hoor mooi, dis die profete en die priesters in die volk wat hom wil doodmaak. Klink amper soos met ons Here Jesus se kruisiging. Dis die hoë priester in die Joodse raad en die mense wat skree kruisig hom. Jy moet beslis sterf. Waarom tree jy in die naam van die Here as profeet op en sê dat hierdie huis so silo sal word en dat hierdie stad verwoes sal word? En dis van nou af die refrein. Van nou af sê Jeremia konsekwent Jerusalem sal val en konsekwent sê hy vir Joachim en vir Sedekia gee oor aan Babel. Wat een ongewilde boodskap. Om, denk nou, die ergste hoe ik het maar vir myself kan voorstel, als ik in 1960, die van julle wat ouder is, sal onthou, op kerkplein gaan staan het en sê, gee oor, gee hierdie land vir die ANC, dan zou allemaal my gekruisig het langs om Paul. Dis wat Jeremia moet doen, een ongewilde boodskap. Maak dood hierdie man. Ons sal het nie vat nie. Ons wil een profesie hê wat op ons ore sag is. Gaan lees Jeremia 23 gerus. Oor vals profetieën. Want van nou af is daar een horde vals profete, wat vir koning Joachim en vir koning Sedekia wat hom opvolg, sê, moet nie worry nie, God zal ons beskerm. Jeremia sê, nee, jylle sal doodgaan. Ons gaan nog sien by Sedekia, jy sal sterf. Hy sê dit van Joachim in hoofstuk 22, jy sal doodgaan. Die Babyloniërs gaan vir jylle verpletter. En daarom drom hulle saam, hoor ek in hoofstuk 26 vers 10, en toe sal hulle toe hoor van die ambtenare dit, en hulle hoor, hy die ouens moet hom doodmaak, en nou sê Jeremia vir hulle, nou verdedig hy homself amper soos Paulus, hy sê die Here het my gestuur vers 12, om as profeet op te tree, hy sê ek is in julle mag vers 14, maak met my wat goed is, maar as julle my doodmaak, julle moet onthou, as hierdie bloedvergieting op julle, julle het hierdie kans, die Here sê, bekeer julle vandag, en julle is vry, gaan dan nie hierdie oordeel oor die stad bring nie. So Jeremia word as te ware die balans, wat op die hoogspanningsdraad balanceer, maak Jeremia dood, dan maak julle Godse stem stil. En toe besluit hulle nie, hulle gaan nou nie meer doodmaak nie, vers 16, toe word hulle herinner die, aan die profeet Micha, een van die ouwens hou toe kop en sê, want hulle die profeet Micha, Micha 3 vers 12, het in die tyd van koning Hiskia ook gewaarsku dat Jerusalem een puinhoop sal word, en het hoed hulle nou nie vir Micha doodgemaak nie, so kom ons spaar Jeremia, sjo, toe kry jy een get out of jail kaartjie. Maar die koning was nie beïndruk nie, en ons hoor in die einde van hoofstuk 26, daar was een ander profeet, met die naam Uria, 26 vers 20, en hy het net soos Jeremia geprofeteer.
En toen sê die pere, die koning wil jou doodmaak, toe vlug hy Egypte toe. En toe stuur die koning sy hietmen Egypte toe. Hulle het van daar gaan uithaal, uit Egypte uit. Vers 22, koning Joachim het toe vir Elnathan, seun van Akbor, Egypte toe gestuur. En het vir Uria in Egypte gaan haal. En het hom om die lewe gebring en sy lijk in die plek gegooi waar gewone mense begrawe is. Achikam, seun van Safan, was aan Jeremiase kant. Onthou jy, ons het verlede keer van Safan gehoor. Hy was Josias groot ambtenaar wat die wetboek gekry het. Nou hoor ons, sy seun is aan Jeremiase kant. Man alleen. Vanaf af is Jeremia eindelijk onder huisarrest. Hoofstuk 26. Terug naar hoofstuk 25 toe, Jeremia 25. Ek lees in hoofstuk 25 vers 1. In die vierde regeringsjaar van koning Joachim van Juda, seun van Josia, dit was die eerste regeringsjaar van koning Nebukadnezar van Babel, het daar een woord tot Jeremia gekom teen die volk Juda. Nou hier is een baie belangrike opmerking, historisch. Onthou nou, koning Joachim, die derde koning, tydens wie sy lewe Jeremia profeteer, hy word koning in 609, in die jaar 605, is daar die grootslag van Karkemis, waar die, nou moet jy onthou, van 609 af het die Egyptenare eindelijk Israel regeer. Hulle het vir Joachim as een verdrag, hulle het hom aangestel, en hy moes massieve belastings betaal. En toen in 605, toe die Babyloniërs kom, en hulle klap die Egyptenare, toe skuif hy even skielik sy loyaliteit, en hy het dit weer geskuif, so het is in Egypte en Babel. So 605, as die Babyloniërs die wereldmag word, en dan speel hierdie eindste koning Joachim die hele tyd sy loyaliteit, en dan drop hy die Egyptenare, dan sy loyaal aan Babel, en toe hier teen 601 voor Christus, toe drop hy weer die Babyloniërs, soveel so dat hulle in die jaar 598 Jerusalem aangeval het die eerste keer. Maar dit is juist in hierdie onstuimige tyd dat daar een nieuwe wereldmag is, in die vierde regeringsjaar, dat Jeremia weer kon profeteer. Hy sê, nou hoor ek in Jeremia 25 vers 3, van die dertiende jaar van koning Josia van Juda, seun van Amon, tot nou toe 23 jaar lang, het ek die woord van die Here bekend gemaakt. Ek het vroeg en laat met julle gepraat, maar julle het nie na my geluister nie. Die Here het sy dienaars vroeg, en die profete vroeg en laat na julle toe gestuur, maar julle het nie geluister nie. Julle het nie eens probeer luister nie. Nou, onthou jy, ek het vir jou gesê in hoofstuk 26, hierdie opmerking vroeg en laat. In die Hebreeus, Hashkeem, wat eindelijk een werkwoord is, wat kom van een naamwoord, wat iets te doen het met de skouwer. 11 keer in die boek Jeremia, word hier die uitdrukking gebruik, vroeg tot laat, vroeg tot laat. Ek het sommer gekyk, ek het het ergens neergeskrywe, en ek het achtergekom, dit kom al in hoofstuk 7, daar in die tempel die eerste keer voor, 7:13, weer een keer in hoofstuk 7 vers 25-26, kom in hoofstuk 11 voor, ons het het nou in hoofstuk 25, nou hier so raak geloop, hoof vers 3 en 4, in hoofstuk 26-29, al die pad tot by hoofstuk 44, recht hier die boek Jeremia, is dit die lijn, is dit eindelijk sy sleutelwoord, 11 keer, van vroeg tot laat, die profete gepraat, en julle het nie geluister nie. Van vroeg tot laat het hy sy profete gestuur, het God geklop aan julle deur. Hy het vir julle gesê, vers 5, en onthou nou, ons het het laatste keer vir mekaar gesê, Jeremia is die bekeringsprofeet. Hy smeek bekering, hy pleit bekering, hy geef vir Israel, as hulle hom daar wil doodgooi met, in die tempel, wat ons nou gesien het in hoofstuk 26, as jy ons hom wil uithaal, dan sê Jeremia, as hy belief, ouwens, bekeer julle net, God blaas die vure dood, stop het. En nou weer, julle het nie geluister nie, julle moet julle bekeer van julle verkeerde dade, dan sal julle lang bly woon. Jeremia die hoop dat God sal afsien van sy oordeel. Vers 7, maar julle het nie na my geluister nie, sê die Here. Julle het my blytart, en daarom sal ek ander volke uit die noorde stuur, die Babyloniërs wat kom. En ek gaan my dienaar Nebukadnezar gebruik,
Wow, dis 'n shocker. Nebukadneser is die nuwe wêreldkoning. Hy is die ou wat Israel gaan vernietig, wat Jerusalem gaan gelyk maak. God sê hy gaan my dienaar wees. En ek gaan hulle laat optrek in hierdie land en teen sy inwoners. En Jerusalem sal 'n puinhoop word. En hulle sal weggevoer word. Vers 12 van hoofstuk 25, en as die 70 jaar om is, sal ek die koning van Babel en daar die ander nasie in die Galdeerland straf vir hulle sondes. Dan sal ek julle eintlik laat terugkom. Hier kom die ABC van sy nuwe prediking wat nou die res van sy lewe saambly. Babel kom, hulle gaan Israel uithaal. Julle moet julle bekeer, maar julle gaan nie. En dan gaan Nebukadneser kom en hy word eintlik die Here se knegt om hierdie goddelose volk te verwoes en om Israel weg te vat as gevangenis na een vreemde land toe, na Babel. En eers na 70 jaar sal hulle weer terugkom. Inderdaad, onthou jy? Dit was in die jaar 598, wanneer hierdie eindste Joachim doodgemaak word, as die Babyloniërs die eerste keer aanval, dat hulle Esegiel wegvat en ook Daniel. Ons lees in die boek Daniel hoofstuk 5, hoe hy daar in Babel is, onder eintlik Nebukadneser die tweede. En het is eerst hier rondom 539 dat daar een nieuwe wereldrijk kom, die Perse. En dat koning Darius die ouwens laat terugkeer. 70 jaar. Je lees in 2 Kronieke 36 hoe die Israëlieten terugkom. Je lees in die boek Esra hoe hulle terugkom. Hier rondom die jaar 539 voor Christus. En dis dan die profete soos Haggai en Zacharia wat dan optree. Maar ons is nou bij Joachim. En hoofstuk 36, is ons nog steeds in sy vijfde regeringsjaar. Jeremia is vreesloos op die hake van Joachim. Ons het in hoofstuk 26 aangesluit, net toe hy koning word. Ons het gehoor hoe Jeremia sê, hierdie volk moet nou terugdraai. God gaan hierdie stad uithaal, bekeer julle nou, as julle ons maak jou liewers dood. En van dan af is Jeremia een vluchteling onder huisarrest, word hy geslaan en mishandel. Maar uiteindelik lees ek in die vierde jaar van koning Joachim, hoofstuk 36, seun van Josia, die woord van die Here tot Jeremia gekom. Vat vir jou boekrol en skrywe daarop al die woorde wat ek vir jou oor Israel en oor Juda en oor die nasies gepraat het, vanat jy begin profeteer het in die dae van Josia tot nou toe. So God sê, Jeremia, skryf nou al jou profesieë op. Vanaf, dis nou 23 jaar se profesieë. En as Juda hoor van al die rampe wat ek oor hulle wil bring, sal hulle miskien bekeer. Dan sal ek hulle ongeregtighede en hulle sondes vergewe. Nou sien ons Jeremia, het is skriba, een skrywer, een skryb. Hy roep vir Barak en hy het dit alles opgeteken. Daarna het Jeremia vir Barak gesê, vers 5, ek is ingeperk, ek kan nie na die huis van die Here toe gaan nie, gaan jy op 'n vasdag en lees die boekrol, die woorde wat ek vir jou gedikteer het. Die volk wat in die huis van die Here is, en die hele Juda wat uit hulle stede gekom het, moet dit kan hoor. Miskien sal vers 7, hulle dan by die Here pleit en sal elkeen hom bekeer. Oog, Jeremia die bekeringsprofeet. Ek is in ballingskap, ek of in huisarrest, sê Jeremia, maar God nie. En nou stuur hy Barak om die woorde te gaan lees in die tempel. En hy het dit net so gedoen, vers 8. Nou lees ek vers 9 van hoofstuk 36. In die 9de maand van die 5de jaar van koning Joachim is 'n vasdag dan nou uitgeroep en die hele volk het toegekom. Barak vers 10 het toe begin lees en nou hoor die ouens dit. En hy word al die name genoem van die ouens wat hierdie profesie hoor. Jy kan gaan lees. En weer een keer hoor ons van vers 11, Micha, die seun van Gemaria, die seun van Safan, wat al daar van Josia se tyd afkom. Hulle allemaal hoor en hulle vat het ernstig. En hulle uiteindelik hoor ons dat hulle die ambtenare, vers 14, dat Barak dit vir hulle weer een keer moet lees, al die hooggeplaasd is. En hy het toe vir hulle gelees, vers 16, hulle het baie bang geword, en hulle sê hulle moet vir die koning gaan vertel, vers 17, nou vraag hulle waar kom het vandaan, en hulle sê Jeremia het dit alles gedikteer, en hy het dit geskryf. En toe sê hulle, nou moet jy hardloop vir jou lewe, Barak, jy en Jeremia gaan kruip weg, en nou gaan hulle dit vir die koning lees. En nou hoor ons hoe hulle die boekrol vir die koning vat,
ons hoor vers 22, het was winter in Jeruzalem. En hulle het vir die koning hierdie profesie gelees. En elke keer wanneer Jehudi 3 of 4 kolomme klaar gelees het, dis hierdie lang boekrol, het die koning dit met sy mes afgesny, en dan gooi hy dit in die vuur. Dis wat hy gedink het van Jeremia se profesie. Die koning en al sy ambtenare het nie bang geword en hulle klere geskeur nie. Die dag van Josia is verby. Nou maak die koning profete dood. Nou brand hy Godse stem stil, so dink hy. Toe beveel hy sy seun om Barak en Jeremia te arresteer, maar die Here het hulle weggesteek. Nou hoor ons aan die einde dat die Here vir Jeremia gesê het om alles weer op te skrywe en selfs langer te skrywe. En jy moet vir koning Joakim, hierdie einste koning sê vers 29, so sê die Here, jy het die boekrol verbrand en gevra, waarom het Jeremia daarop geskryf, die koning van Babel sal kom en die land verwoes en sy mense wegvat? Daarom, so sê die Here oor koning Joakim van Juda, sy nageslag sal nie op die troon sit nie. Joakim se lijk sal weggegooi word en in die son lê. En toe gebeur het, Jeremia se profesie word waar. Blaai na, saam met jou na die laaste tekst wat ek net vir 'n oomblik by wil stilstaan, die groot, die beroemde, Jeremia 29. Want, kom ons vat weer die geskiedenis. Joakim word in 609 koning. Die Babyloniërs kom op die toneel in 605. Joakim is die hele tyd tussen twee vure, of hy in hulle of die Egiptenare loyaal moet wees. In 601 drop hy weer een keer, die jaar 601, die Babyloniërs. En in hierdie tyd is hulle so sterk, dat hierdie nieuw Babyloniese Ryk kom, en Nebukadneser 2, 598 voor Christus, doen die eerste aanval op Jeruzalem. Beleer die stad, en dan vang hulle vir Joakim, maak hom dood, soos Jeremia gesê het, stel vinnig sy kind Joachin aan, so vir 3 maande, hy maak 'n gemors daarvan, en dan plaas hulle uiteindelik vir Sedekia aan die toneel. Dis 'n geweldige tyd. En dan in hierdie tyd skryf Jeremia sy boek, sy groot woorde, daai wat almal so aanhaal, wat niemand in konteks ken nie. En ek hoop jy het nou die konteks. Kom ek lees saam met jou Jeremia 29 vers 1. Hierdie is 'n afskrif van die brief wat die profeet Jeremia uit Jeruzalem gestuur het na die leiers van die ballinge wat nog oor was en die priesters en die hele volk wat deur Nebukadneser uit Jeruzalem na Babel vervoer is. Nou weet jy precies wanneer dit gebeur het. Want mense wat hierdie tekst aanhaal het geen bewussyn van die agtergrond nie. Nou spandeer ons al 'n paar weke net om Jeremia in konteks te plaas. Ons is nou kort na die jaar 598. Jeremia, Nebukadneser het gekom, uit Joakim uitgehaal en Joachin, wat hy in sy plek aangestel het, so rukkie daar gehou en toe vat hulle hom weg as 'n krygsgevangene, ook Babel toe. Jeremia die brief gestuur nadat koning Joachin, dis nou ookie wat vir 3 maande koning was, en die koninginmoeder en die paleispersoneel en die ambtenare van Juda, ambagsmanne en bouwers uit Jeruzalem weggevoer is. En hoor nou, vers 4, so sê die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek het in ballingskap na Babel toe weggevoer het. Daniel is in hulle midde, Esegiel is in hulle midde, hoor, die Here het ook 'n woord vir ballinge. In Jeruzalem gaan het sleg, maar ook die Israeliete en die vreemde met hulle gaan het sleg. Wat sê die Here moet jy in Babel doen? Vers 5. Bou vir julle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders hê. Julle moet baie word in Babel, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het, want die belange van daardie stad is ook myne. Die Here sê, moenie so dik lip en lang gesig wees nie, gaan wees goeie mense van die Here in Babel. God is ook in Babel, nie net in Jeruzalem nie. Wat 'n woord van die Here. Jeremia is internasionaal, God is internasionaal, God het buitelandse kamers, God is nie in Jeruzalem onder huisarrest met respek nie. Wanneer God se mense weggaan, stuur Jeremia 'n brief agter hulle aan. God sê, ek is in Babel, word baie, doen normale dinge, plant bome, wees goeie mense in die buiteland.
Moet nie net die hele tyd daar sit met verbittering nie. En hoor dan nou hierdie woorde wat mense so dikwels aanhaal. So sê die Here, moet nie vir valse profete luister wat vir julle sê, ach, dit sal gauw regkom nie. Dit gaan nog vir 70 jaar lank aanhou, vers 10. Oor precies 70 jaar sal ek eers Babel straf en my belofte nakom en dan kan julle terugkeer. Ek weet wat ek vir julle beplan, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle goeie toekomst gee, een verwachting. Mense haal hierdie tekst so lukraak aan, so verkeerd, so uit context. Die Here sê, ek weet wat ek vir julle beplan, een goeie toekomst, dit kom oor 70 jaar. Moet nie profete glo wat nou vir julle vals nuus gee, ach toe maar, volgende week is alles weer reg nie. Ek ken soveel mense wat al op hierdie tekst gestaan het. Ek onthou hoe een pastoor my rukkie terug skakel, en vra wat moet hy doen. Van sy gemeente mense het nou op Jeremia 29 vers 11 gestaan, en toe sy kind een week later in een karongeluk dood. Hulle sê, ja maar die Here dit vir ons gegee, hy bedink goeie dinge. Natuurlijk doen dit, God dit. Maar jy moet God op Godse termen hoor. En wat is Godse termen? Leef vir my. Ek beplan vir julle goeie toekomst, sê die Here. Vers 12, julle sal my aanroep, en julle sal dan kom bid. Julle sal my wil vra, en julle sal my wil ken, as julle met julle hart vra. Nee, God beplan nie vir Stefan een goeie toekomst nie. Hy beplan een goeie God toekomst vir Stefan. En dis Godse goeie toekomst. Weet jy wat is Godse droom oor jou leven? Dat as jy na sy wil vraag, jy sy wil sal ken. Dat as jy bid, jy die Here sal ontmoet. Julle sal my ontmoet, sê die Here. Ek sal julle terugbring uit ballingskap. Ek sal julle by mekaar maak. Dit is die woord van die Here in een godlose tyd. Ons vat saam. Dit begin as die koning, Jojakim, aan die bewind kom. En Jeremia in die tempel profeteer en hom wil doodmaak. En uiteindelik net gered word. Dit raak al hoe moeiliker as Jeremia sy profesie opskryf en Jojakim 4 daarmee maak. Dit raak nog moeiliker as Jeremia sê, koning, Babel sal jou kom vang en dan gebeur het in die jaar 598, vat hulle om. En hulle vat ander koning vinnig uit Jojakim. En Jeremia sê, Godse woord is nie in ballingskap nie. Paulus sê dit eeuwe later, die evangelie mag, ek Paulus mag in ketangs wees, maar die evangelie is nooit in ketangs nie. En daarom stuur Jeremia brief vir die gevangenis. Maak die saak hoe zwaar dit met jou gaan nie, gaan plant een boom. Soos Martin Luther gesê het, al kom je wederkoms morgen, plant nog vandag een boom. Het is Godse wereld, of jy in Babel of in Jerusalem bly, wees die Here se mens. En dan, daar in Babel, wat moet jy doen? Die Here het 'n goeie toekomst, bedoelende, jy gaan hom al hoe beter sien. Hou vas aan die Here. Hy weet wat hy vir jou beplan, of jy in Babel is of in Jerusalem. Die goeie toekomst is, jylle sal na my wil vra, en ek sal jylle antwoord, jylle sal my soek, en jylle sal my vind, oor die ware woord van die Here. Dankie Here dat ons die woord het vir Jeremia, lei ons in hierdie waarheid. Dankie dat u in Christus hierdie toekomst waar maak. Amen.